Elke dag hoor ons, sien ons, dink ons, voel ons en beleef ons. Maar wat maak ek en jy met dit wat ons hoor? Vat nou maar hierdie dagstukkies. Jy luister hulle, maar wat gebeur dan verder met hulle? In Psalm 1 sê die psalmdigter, die regverdige is 'n mens wat die woord van die Here in sy hart bewaar, wat dit oordink. Nou vandag wil ek ook so 'n praktiese hulpmiddel vir jou aangee, aan die hand waarvan jy dinge wat met jou gebeur in die lewe, dit wat jy lees, dit wat jy hoor, kan oordink. My kollega het hierheen vir my aangegee en ek glo hy sal vir jou net soveel van waarde wees soos wat dit vir my is. Almal van ons het al kaart gespeel en ons weet daar verskillende soorte kaarte. Daar is die diamante, diamonds, dan is daar die skopgraaf, die spades, dan is daar natuurlik die harte, hearts, en dan is daar natuurlik die klawers, die clubs. Wanneer jy nou weer die Bybel lees, wanneer jy 'n preek gehoor het, 'n dagstukkie of wat ook al, as jy in 'n moeilike situasie in 'n dag beland, dan begin jy om hierdie pak kaarte uit te haal. Die eerste vraag wat jy jouself dan afvra, is die diamantvraag. Wat is die harde feite van dit wat ek so pas gelees het? Lees dan weer die stuk deur en fokus op die feite van die saak. Dan trek ons die skopgraaf, die spades nader en ons begin so bietjie dieper grawe. Vir wie is hierdie gedeelte geskryf? Wie het dit geskryf? Wat is die konteks waarbinne dit geskryf is? Lees so die vorige hoofstuk en die hoofstuk na die ene wat jy nou mee besig is. So ons kyk 'n bietjie dieper, 'n bietjie wyeer na dit wat ons beleef en wat ons gelees het. Dan kom die harte by. Hoe maak hierdie gedeelte jou voel? Begin so 'n bietjie kyk en dink oor daardie gevoel. Waar kom hy vandaan en hoekom beleef jy dit so? En dan fokus ons op die klawers, die clubs. Wat is die vrug? Wat wil God hê moet jy gaan doen na aanleiding van dit wat jy gelees of gehoor het? Hierdie praktiese hulpmiddel kan sommer 'n groot klomp dinge in ons lewe begin skuif. Dis wanneer ek en jy in situasies land waar ons 'n opgeknoopte gevoelens hier op die krop van die maag voel, dat ons dieselfde ding kan toepas. Veronderstel nou byvoorbeeld jou kind het iets gedoen wat nie reg was nie. Kom ons sê hy het byvoorbeeld nie sy huiswerk gedoen nie. Die eerste ding wat jy moet doen is net om eers te stop en beheer te kry oor jou emosies. Daardie oomblik se handbriek optrek en stop is juis nodig sodat jy nie onvanpas vanuit jou emosies reageer nie. Die diamant vraag, wat is die harde feite? Dit lyk dalk vir jou so op die oog af asof jou kind blaatant ongehoorsaam was. Maar maak seker wat is die feite? Want dalk net sê vir jou, ja, maar mamma het vir my hierdie en hierdie opdrag gegee en 'n paar ander dinge het gebeur wat daartoe aanleiding gegee het dat hy nie betyds by sy huiswerk kon uitkom nie. Die feite van sake is baie keer anders as wat ons dit sommer net so op die oog beleef en soos wat die gevoelens in die harte opspring. Dan trek ons weer die skopgraaf nader en ons begin so 'n bietjie dieper delf. Maar hoekom het dit gebeur? Hoe gaan ons in die toekoms voorkom dat dit gebeur? Wat is die belangrikste? Wat moet eers gebeur? So uit dit alles is ons besig om te leer en te groei. Dan trek ons die hart nader en ons vra vir onsself, wat veroorsaak hierdie gedrag in my? Maar jy plaas jouself ook binne die skoene van jou kind. Hoe dink jy moet jou kind voel oor dit wat gebeur het? En dan kom ons by die vrug, dit wat ons vorentoe gaan doen, die klawers. Wat kan ons doen in die toekoms om te keer dat so iets weer gaan gebeur? En wat gaan die voordele daaraan verbonde vir almal wees? Ek hoop dit help jou om sommer meer en beter tot eer van God te lewe.